Hallo julle, dit is heeltemal Harwasdag. Ek het 'n event wat ek moet bywoon. Ek MC vanaand by event in Mitchells Plain in, maar ons kan mos nou nie so daarna toe gaan nie, né? So is Harwasdag. So let's go. Voor ek begin, wil ek net gou vir julle 'n hint of 'n tip gee. Ek het die oulike winkeltjie se online shop gevind. Hulle naam is Miscellaneous. Hulle is op Instagram en toe gaan ek op hulle website en hulle verkoop van alles. Van hare goed na klere, van skoene en alles en is die dierie. En julle weet mos ek hou van 'n penny spaar, né? So ek het vir my 'n paar goedjies gekry by hulle. En ek gaan definitief van hierdie goedjies gaan ek gebruik vir vandag. Okay, ek share met julle wat ek nou alles vir my gekoop het. So ek gaan dit een vir een uithaal want dit kan ek nou nie so uithaal nie. So let's go. So ek het die scalp massage, dis wanneer jou hare was. Dan massage jy jou scalp because it help met die groei van jou hare. Wanneer jy jou scalp massage het, is actually baie belangrik om jou scalp te massage. Next het ek vir my die microfiber towel gekoop, want myne is weg. En die is veral especially vir die curly girls wat towels gebruik. Want ek gebruik dit wanneer dit fris in my hare as ek my hare uithaal hè. Ek gaan vir julle net hoe wys hoe gebruik jy dit. How cute is that? Die gekry julle. Nou julle wat nou al lank vir my volg, daar was 'n tyd wat ek my rope se belt gebruik het en toe sit ek dit hier oor om die heatless curls te maak. So ek het eventually vir my een gekry met die grip en met die twee pompoms by. Ek gaan dit vanaand gebruik want glo met jy gaan slaap met dit. So ek gaan 'n tutorial doen hoe ek dit opsit vanaand en hoe dit lyk môre. Dan baie belangrik, want ek weet vir baie van julle het ook al gevra waar koop ek my steppings? Ek het vir my nog ene gekry. Die is die curve stepping. As julle kan sien in die middel het hy stretch compare teen die. So hy is veronderstel om die middel te hug. Ek gaan definitief vir julle 'n tutorial doen van dit. En last but not least, het ek net gevoel ek wil vir my ook die blokkies op brille kry. Dis my eerste paar. Come on! Yes, don't play with me. Julle het my hare gaan was, so let's go. Let's go. Sjoe. Nou ek wil nog vir julle wys hoe stunning werk sy nie. Ek laat my hare oorhang. Ek sal haar vas. Dat droog jy sommer vas so uit met jou hare. Daai rekkie, vat jy? En hier is twee knopies hier agter. Vat jy dit? En dan maak jy vas. Nou soms van julle het mos groot koppe en som met klein koppe, so jy het een of twee knoppe om van te kies. En sy droog die hare. Stunning, stunning. Hy sit dit droog, hy is ook nie te nat, hy is net stunning. Let's go. Sinkies. Ooh, my hare het 'n kleur nodig. Maar sy moet nog eers wag tot Desember toe. Tot Desember toe. Come on, Jess. Come on. Ek moet sê dit lyk die Botox is besig om uit te vertoef. Maar my hare voel dikker, which I actually love. En ek dink my roots, mens kan sien by my roots ook. Anyways, julle, ek moet klaarmaak. I need to get ready for the event tonight. So watch out for video number 2, a get ready with me.